Ek en jy is nie altyd bereid om met ons harte op ons moue te loop nie, want ons wil nie altyd ons gebrokenheid vir die res van die wêreld wys nie. Ons lewe eintlik as ons met onsself eerlik is in 'n wêreld waar ons deur die bril van sosiale media na die wêreld kyk. En sosiale media gee eintlik vir ons die geleentheid om 'n keuse te kan maak. Ons kan kies wat ons vir die wêreld wil wys en wat ons nie vir die wêreld wil wys nie. En dikwels probeer ons soos 'n kunstenaar met 'n kwas net die goedheid en die mooiheid, die maanskyn en die rose van ons wêreld of van ons eie menswees vir die res van die wêreld te kommunikeer. En ons probeer eintlik die seer en die gebrokenheid so lank as wat ons kan vir die wêreld weg te steek. En baie keer probeer ons dit ook met die Here te doen. Ons dink dikwels dat ons net in die Here se teenwoordigheid kan wees wanneer ons op ons beste is, wanneer ons opgeruimd is en wanneer alles goed en reg is in ons lewens. Wanneer ons op ons beste gemak voor die Here kan wees. Wanneer ons eintlik al daardie dinge doen wat ons van kleins af gesing het, wanneer ons elke dag ons Bybels lees en bid, eers dan dink ons dat ons die reg verdien om in die Here se teenwoordigheid te kan wees. Maar die psalmdigter vra terecht die vraag, wie kan in die tent van die Here ingaan? Wie kan in die Here se teenwoordigheid kom? En dan gebruik die psalmdigter die geleentheid om in die res van hierdie psalm hierdie vraag te antwoord. Maar eintlik probeer die psalmdigter net die gebeure rondom die tent van ontmoeting en later die tempel in Jerusalem in herinnering te roep. En hier kom ons agter dat dit baie saak gemaak het wie in die Here se teenwoordigheid mag kom en wie nie. Daar was allerhande reëls. Dit het totaal en al afhang van jou heiligheid, jou opgeruimdheid. As jy geen liggaamsgebrek gehad het nie en jy was perfek, jy was volmaak, dan mag jy so na as moontlik aan die Here gekom het in die tempel of in die tent van ontmoeting. Maar as jy een of ander gebrek gehad het of 'n tekortkoming in jou lewe gehad het, dan mag jy dalk nie jouself in die tempel of in die tent van ontmoeting ingegaan het nie. Jy het jouself eintlik tot 'n mate gediskwalifiseer om in die Here se teenwoordigheid te mag wees. Die wonder is dat in Jesus Christus se kruisiging het die voorhangsel geskeur. Daardie simbool van die afstand wat daar is tussen die Here en mense, die Here en sy kinders. En vir eens en vir altyd het dit nie meer saak gemaak wie ek en jy is nie. Dit het saak gemaak wie God is. Hy is 'n God van liefde. Hy het sy hand na ons toe uitgereik en daarom kan ek en jy nie die reg verdien om in die Here se teenwoordigheid te kom nie. Ek en jy is heilig in ons gebrokenheid. Ons mag in ons gebrokenheid en in ons totale menswees voor die Here gaan staan. Mag ek en jy dit vandag en elke ander dag van ons lewens onthou en mag dit vir ons troos bring. Hemelvader, dankie dat U vir ons lief is. Dankie dat U U hand eerste na ons toe uitgereik het. En dankie dat ons heilig gebroken is. Nie omdat ons so oulik is nie, maar omdat U ons heilig gemaak het. Ons vra dat U dit vir ons elke dag sigbaar sal maak, dat U ons daaraan sal herinner, dat ons onsself nie kan kwalifiseer of diskwalifiseer nie, maar dat U ons gekwalifiseer het, omdat ons U kinders is en U vir ons lief is. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag die tyd geneem het om saam met my te kuier. Ons kuier verseker gou weer.